Ek wil stilstaan vandag by 'n vraag wat baie gevra word, omdat daar sekere sienings is dat kinders van die Here 'n gedeelte of dan die hele verdrukking sal deurgaan. En die vraag is dan, vir wie is die verdrukking en wie sal daar deurgaan? En wil ons dan so kortliks paar gedagtes hieroor dan met die deel. Want die verdrukking is 'n tydperk wat gaan begin na die wegraping van die kinders van God, waar God dan sy grimmigheid en sy oordeel oor die aarde gaan uitgiet. Nou die woord wat ons dan kry vir verdrukking is 'n Latynse woord wat 'n landbouinstrument verduidelik wat hulle gebruik het om kaf van koring te skei. Dis waar ons die Engelse woord daarvan kry wat tribulation beteken, van die Latynse woord dan tribulum, wat dan hierdie landbouinstrument is. Dis 'n tydperk waar die anti-kris openbaar sal word, wat elkeen wat Jesus nie aangeneem het as persoonlike verlosser en saligmaker, in die verdrukking sal dwing om hom te kies deur hom te aanbid en dan 'n merk te kry wat hulle verbintenis aan die anti-kris dan sou bevestig. 'n Merk vir die anti-kris en dan 'n verwerping van God. En daarom sal daardie mense dan wat in die verdrukking dan die merk vat vir ewig verlore wees. Nou kom ons kyk net vinnig na die tydlyn. Jesus kom met sy eerste koms om te kom sterwe en dan vind die kerk dispensasie plaas met die wegraping waar die kerk weggevat word voordat God sy oordeel oor hierdie aarde uitstort gedurende die verdrukking. En dan kom hy aan die einde van die verdrukking met die slag van Armageddon om die anti-kris te vernietig en dan 'n koninkryk op te rig wat hy aan Abraham en Dawid beloof het, dat daar vir Israel 'n koning in Jerusalem sal wees. En dan vind die laaste oordeel plaas. So dis waar ons wil stilstaan is, daardie oranje stukkie, wie gaan in die verdrukking in, en dan vir wie is hierdie tyd dan bedoel. Nou, Jesus praat met sy disippels aan die einde van sy aardse bediening, en hulle wys hom die tempel. En hy maak 'n opmerking deur te sê dat nie een klip sal op 'n ander bly voordat hierdie dinge nie sal gebeur nie. En terwyl hy een kant sit, vra die disippels vir hom: "Here, wat is die teken van die koms? En hoe lyk dit aan die volëinding van die wêreld? Wanneer sal hierdie dinge gebeur?" Dis die verwoesting van die tempel. En hoe sal dit lyk aan die einde van die tyd en wat sal die teken wees van die koms? En dan het Jesus 'n lang gesprek met die disippels wat ons in Lukas 21 lees. Nou Matteus en Markus hanteer twee van die drie vrae. Dis net Lukas wat al drie die vrae hanteer. Nou Jesus begin, want die eerste vraag van die disippels is wanneer sal hierdie tempel verwoes word. En Jesus maak 'n profesie dat Jerusalem in 70 na Christus verwoes sal word. Hy sê, wanneer julle Jerusalem deur leers omsingel sien, dan moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Dan moet die wat in Judea is na die berge vlug, en die wat in die stad is moet uitgaan, en die wat in die buitewyke is moet nie daar inkom nie. Want daar sal daarvan wraak wees, sodat alles wat geskrywe is, vervul kan word. Maar wee die vroue wat swanger is en die wat nog daardie soog in daardie dag. Want daar sal groot nood in die land wees en toren oor hierdie volk. In ander woorde, hy praat baie duidelik dat die verdrukkingstyd, of dan hierdie eerste gebeur het met die verwoesting van die tempel, Israel in gedagte, hy sê daar sal toren wees oor hierdie volk. En hulle sal deur die skerpte van die swaard
verslaan word en as krygsgevangenes geneem word na al die nasies en Jerusalem sal vertrap word deur die nasies totdat die tye van die nasies vervul is. So hy maak die voorspelling of dan die spreking die profesie uit dat hierdie tempel afgebreek gaan word en ons het gesien dat dit deur die Romeinse generaal Titus gedoen was in 70 na Christus, maar hy praat van 'n tyd van groot nood en toren oor hierdie volk. Hulle sal sterwe en hulle sal as krygsgevangenes weggevoer word. Jerusalem sal vertrap word deur die nasies. Op 'n ander woorde, van daardie dag af dat Jerusalem deur die Romeine ingeneem is, sal dit nooit weer aan die Jode as eksklusiewe stad behoort nie. En hulle sal aanhou totdat die tye van die nasies vervul is. En die tye van die nasies loop ten einde by die koms van die Here Jesus, wanneer hy gaan kom na die verdrukking, om dan koning in Jerusalem vir die Jode te word. As hy praat oor die groot verdrukking, dan lees ons in Matteus 24, en soortgelyk ook in Lukas 21 en Markus hoofstuk 13, hy sê, wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting, waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien staan in die heiligdom, laat hy wat lees oplet. Dan moet die wat in Judea is, na die berge vlug. Die wat op die dak is, moet nie afkom nie. Om iets uit die huis te neem nie, wie op die land is, moet nie omdraai om sy klere weg te neem nie. Maar wee die vroue wat swanger is, en wat nog soog in daardie dag, want dan sal daar groot verdrukking wees, soos daar van die begin van die wêreld af, tot nou toe nie gewees het nie, en ook nooit sal wees nie. So ander woorde, hy praat van 'n geleentheid wanneer iemand die tempel gaan verontreinig, en Daniël praat daarvan in Daniël 9 vers 27. En wanneer hulle hierdie gruwel van die verwoesting sien, moet hulle weet dat die antichrist op die hoogtepunt van sy bediening gedurende die verdrukking is. Hy sê, dan sal daar 'n groot verdrukking wees, waar hy nog nooit gewees het en nog nooit sal wees. En as daardie dag nie verkort was nie, sou geen vlees gered word nie, maar terwille van die uitverkorenes, vir hulle, terwille van Israel en die oorblyfsel, hulle wat God dan in die vrederyk wil koning voorwees, hulle wat die antichrist se merk nie gaan aanvaar nie, wat gaan Jesus as die ware Messias erken, nadat hulle deur die antichrist verlei is as valse Messias. Hy sê, dis ter wille van die uitverkorenes, dis ter wille van Israel, dat hy hierdie tyd verkort, en dat hy die uitverkorenes dan van Israel in bewaring sal hou, sodat hy die belofte van ten opsigte van Israel, van die koning in Jerusalem en die land dan kan vervul. Nou, die vraag is daarin, kom ons antwoord dan nou, vir wie is die verdrukking? Nou, na aanduiding van wat ons nou al gelees het, is het baie duidelik dat die eerste persone vir wie die verdrukking is, is die volk Israel. Dit word dan genoem die tyd van Jakob se benoudheid. Dit het niks te doen met die aartsvader Jakob nie, met sy 12 seuns nie. Dit het niks te doen met dat hy maar 'n swaar tyd deurgaan. Hierdie word geskryf deur Jeremia jare nadat Jakob gesterf het, nadat die noordelike ryk die 10 stamme weggevoer is, en Jeremia lewe gedurende die vlak voor die wegvoering van die suidelike ryk, omdat die volk goddeloos was, en hy praat dan van Jakob se benoudheid as die verdrukkingstyd wat God dan oor die volk Israel sal bring. In Jeremia 30 vers 4 en verder sê hy, en dit is die woord wat die Here gespreek het oor Israel en Juda. Want so sê die Here, ons het 'n stem van verskrikking gehoor. Daar is vrees en geen vrede nie. Vra tog en kyk of 'n manspersoon baar. Waarom sien ek elke man met sy hande op sy heupe soos een wat baar? En is alle aangesigte in bleekheid verander? Hy sê, wee, want die dag is groot, sonder weerga. En dit is 'n tyd van die benoudheid vir Jakob, maar hy sal daaruit verlos word. So met ander woorde,
baie duidelik in Jeremia 30 lees ons dat die verdrukking is 'n tyd van Jakob. Dit is geskryf vir Israel en Juda. So, anderwoorde, Israel en Juda is die uitsluitlike persone wie in gedagte is met God se oordele en dan die laaste handeling wat God dan nou het met Israel om hulle dan tot bekering te dring, sodat hy dan die beloftes van 'n koning op die troon van Dawid in Jerusalem kan vervul. Tyd van Jakob se benoudheid. En hy sê daar sal uitkoms wees, daar sal verlossing wees. Op ander woorde, Israel is vir wie die verdrukking in gedagte. Daarom is dit belangrik dat die kerk van Jesus, die heidene, wat gedurende die genade dispensasie van Pinksterdag af tot by die wegraping uit die pad het gevat gaan word, weggeraap gaan word, omdat die verdrukking niks te doen het met die kerk nie. En dit alles te doen het met Israel. As jy nou teruggaan om die video te kyk van Daniël se 70 sewetalle wat alreeds op die kanaal is, dan sal jy baie duidelik sien waarom daar so 'n tydsindeling was en die gaping was tussen die 69ste en die 70ste week van die Messias wat uitgeroei is en die Romeinse keiser of die Romeinse vors wat gaan met Israel 'n verbond sluit en in die middel van die week die slagoffer en spyser gaan op. So aan 'n ander woorde, die verdrukking het 'n doel Israel. Dis geskryf vir Israel en vir Juda en dit word 'n tyd van Jakob se benoudheid genoem. In Jeremia 31 vers 2 net die volgende hoofstuk sal u lees dat hy sê, so sê die Here. En wanneer ons nou Jeremia 30 vers 4, wat hy praat van die benoudheid van Jakob lees, moet ons kyk na wat die konteks is. Dis belangrik dat ons na die konteks kyk waaroor Jeremia skryf. Hy praat van Jakob se benoudheid. En dan in die volgende hoofstuk verduidelik hy die omstandighede wat in die verdrukking gaan plaasvind en wat God se einddoel met die verdrukking is. Hy sê, so sê die Here, die volk wat diegene wat van die swaard vrygeraak het, het genade gevind in die woestyn, op die weg om sy rus te geniet, naamlik Israel. So in ander woorde, weer eens, dit gaan oor Israel is in die, wat ontkom het uit die swaard, Israel wat genade gevind het, en hulle moet hulle rus vind, en dis geskryf ten opsigte van Israel. Die Here het aan my verskyn uit die verte, en die Here sê nou, wat sy plan is met Israel gedurende die verdrukking. Ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde, daarom het ek jou getrek met goedertierheid. Ek sal jou weer bou en jy sal gebou word, o jong vrou van Israel. Jy sal jou weer versier met 'n tamboerijn en uittrek in die koordanse van die spelers. Jy sal weer wingerde plant op die berge van Samaria. Die planters sal plant en die vrugte geniet, want die dag is daar dat die oppasser op die berge van Efraim roep, maak julle klaar en laat ons optrek na Sion, na die Here onse God, want so sê die Here, jubel oor Jakob van vreugde en juig oor die hoof van die nasies. Ek wil net eers hier stop, ons gaan nou met die gedeelte aangaan, maar baie belangrik is dat die Here se doel is met die verdrukking, is om Israel, hulle wat vrygekom met die oorblyfsel, omdat hy hulle uitgekies het, hy hulle lief gehad het met 'n ewige liefde, hulle weer sal bou, hulle sal terugbring in hulle land, en daar sal 'n geroep wees om te sê, maak julle gereed en keer terug. Nou kom ons kyk, wat is die gebeure? Laat dit hoor, sing lof en sê, o Here, verlos u volk, die oorblyfsel van Israel. So in ander woorde, die Here sê, dat daar gaan 'n tyd kom, dat ek Israel gaan gereed maak, om terug te keer na die land toe, so dat hulle in Israel, in die land Israel sal wees, so dat ek hulle in benoudheid kan inlei,
dat ek hulle in hierdie drukgang van my grimmigheid kan insit, so dat hulle my kan erken, omdat hulle my verwerp het by my eerste koms, want ek het 'n plan vir hulle. En daarom sê hy, sê vir die oorblyfsel, kyk, ek bring hulle uit die noorderland, en hulle sal by mekaar laat kom uit die agterhoeke van die aarde, blindes en lammes, swangeres en barendes onder hulle, almal saam. In 'n groot vergadering sal hulle terugkom hiernatoe. Dit is die enigste land in die wêreld wat hulle lede of hulle wat is die hulle citizens, hulle die lede van die land, ek kom nou op die regte woord, die verskoon dat ek nou so oor my tong val, maar dat hulle die mense aan wie Israel, die land Israel behoort, dat hulle lede is van burgers is van Israel, daar kom hy nou, burgers is van land, burgers is van Israel, maar dat hulle oor die hele aarde versprei is, en dat 'n groot menigte van hulle uit die noorde sal kom, vanuit Rusland gaan sal kom, en hy sê hy sal hulle uit die agterhoeke van die aarde kom haal, en hy sal hulle by mekaar maak, en hy sal hulle terugbring hiernatoe. En ons beleef dit, in die tyd waarin ons leef, hoe die volk Israel in hulle honderde duisende terugkeer na Jerusalem toe, en wanneer hulle van die vliegtuig afklim, hulle letterlik op hulle knieë val, en die grond soen, omdat hulle terugkom, en dat hulle bewoners is, of dat hulle landsburgers is van Israel, dat op hierdie stadium in ander lande woon, maar die Here sê, dat hulle gaan uithaal, uit die noorderland het, en hulle by mekaar laat kom, uit die agterhoeke van die aarde, en hy sal hulle hiernatoe bring, hulle sal kom met 'n geween, en met smeking sal ek hulle lei, ek sal hulle bring, by die waterstrome, op 'n gelyk pad, waarop hulle nie sal struikel nie, want ek is vir Israel 'n vader, en Efraim is my eersgeborene, hoor die woord van die Here oor nasies, en verkondig in die kuslande wat ver is, en sê, hy wat Israel verstrooi het, sal hom vergader en hom bewaak, soos 'n herder sy kudde. So vir die verdrukking is baie duidelik vir Israel, om Israel terug te bring na hulle land toe, sodat hulle Messias kan aanvaar. Jeremia 29, nou net die vorige hoofstuk, as ons gaan na een hoofstuk terug, nou lees ons met die ballingskap, en sê die Here, dat hy 'n plan met Israel het, in hoofstuk 29 vers 11 sê, want so sê die Here, terwyl die volk nou in ballingskap is, eers 70 jaar van Babel verby is, sal ek op jou ag gee, en aan julle my goeie woord vervul, om julle na hierdie plek terug te bring. Want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Aan die ander kant, hy sê hy bring hulle terugbring na die ballingskap toe, maar sy plan is 'n hoopvolle toekoms vir Israel om die land te besit, soos wat hy dit van Abraham beloof het. Nog nooit het Israel die land besit, soos God het aan Abraham beloof het. Jy kan maar Genesis 15 gaan lees. Hy sê, dan sal julle my aanroep, en heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart, en ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here, en julle lot verander, en julle versamel uit al die nasies, en uit al die plekke waarin ek julle verdryf het, spreek die Here, en ek sal julle terugbring na die plek van waar ek julle in ballingskap weggevoer het. So die verdrukking se uitsluitlike doel is om Israel terug te bring. So wie gaan deur die verdrukking? In die eerste plek, dis die volk Israel, wat moet gereed gemaak word, sodat God sy belofte van 'n koning in Jerusalem kan vervul. Die tweede mense wat in die verdrukking sal deurgaan, is elke mens wat nie weergebore is nie. Die hele ongeredde wêreld wat agtergebly het na die wegraap. Nou kom ons kyk, wat sê die woord, wat sal hierdie mense wees, of wie sal hierdie mense wees? Baie duidelik, as ons Openbaring 13 vers 6 lees, dan sien ons die Antichrist word geopenbaar, en hy het sy mond oopgemaak,
om te laster tegen God, om zijn naam en zijn tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. So baie duidelijk, in die middel van die verdrukking, wanneer die verdrukking op zijn velste is, zal die antichrist God laster, die tabernakel laster en die wat in die hemel woon, so ander woorde, die kerk wat weggevoer is. En dus ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin en aan hom is gegee mag oor elke stam en taal en nasie. Die kerk is weggevoer, want die kerk het niks uit te waai met dit wat die plan en die verdrukking is nie. Net hulle wat nie weergebore is nie. En aan hom, aan die antichrist is mag gegee oor elke stam, oor elke taal, oor elke volk en oor elke nasie. Daniel 7 vers 23 en verder lees ons iets soortgelyks. So het hy vir my gesê, die vierde dier, dis die vierde koninkryk, sal op die aarde wees wat verskil van al die koninkryke en die hele aarde sal verslind. En dit sal vertrap en het verbrys in die 10 horings. Uit daardie koninkryk sal 10 konings opstaan, dis die Verenigde Europa, en een ander een sal na hulle opstaan, die antichrist, en hy sal verskillend wees van al die vorige en 3 konings neerwerp, en hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste, onthou nou Openbaring 13 vers 6, en die heiliges van die Allerhoogste, die volk Israël, sal hy mishandel, en hy sal probeer om tye en wet te verander, en hulle sal in sy hand oorgegee word, die volk Israël, gedurende 'n tyd en tye en die helfte van 'n tyd. Israël, sowel as die hele aarde wat wie nie, elke heiden wat nie weergebore is nie, sal saam met Israël in die hande van die antichrist wees vir 3,5 jaar tyd, tye en die helfte van 'n tyd. Lukas 21 vers 34, hy sê, want die dag sal kom soos 'n struik, oor almal wat op die hele aarde woon. Die dag is die dag van die Here, die verdrukkingstyd. Hy sê, waak dan en bid altyd deur, sodat jy waardig geag mag word, om al hierdie dinge te ontvlug, en voor die seun van die mens te staan. Die dag kom soos 'n struik, en oor almal wat op die hele aarde woon. Elke ongeredde heiden sal hierdie grimmigheid van die oordeel van God deurgaan. Openbaring 13 vers 6, ons het dit nou gelees, hy laster hulle wat in die hemel is, hy dis ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin, en aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie, en al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie sy naam van die grondlegger van die wêreld af nie in die boek van die lewe van die lam wat geslag is geskryf is. Elke onweergebore, ongeredde mens na die wegraping sal in die mag van die antichrist gedurende die verdrukking wees. Die tweede vraag wat ons dan ook hierby wil antwoord is, wie kan gered word gedurende die verdrukking? Nou, baie duidelik dat net hulle wat sal volhard tot die einde toe, en hy praat van Matteus 24 van die volk Israël. Hy sê, en baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei, en omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel, maar wie volhard tot die einde toe sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Wie kan gered word? Dit sal hulle wees, die Jode uitsluitlik, wat die boodskap van die evangelie van die koninkryk hoor, van die 144.000 Jode wat in Openbaring hoofstuk 11 verseël is, 12.000 uit elke stam van die evangelie van die koninkryk. Nou die koninkryk gaan oor Jesus se koningskap in die vrederyk. Hy sê die evangelie van die koninkryk sal verkondig word tot 'n getuienis vir al die nasies dat God 'n plan met Israël in die verdrukking. So ander woorde, die Jode wat agterbly na die wegraping, moet nie weergebore is nie, sal moet volhard tot die einde toe, sal moet bewaar word, hulle sal of hulle lewe moet gee, of hulle sal moet behoue bly, om dan gered te kan word. Die tweede, lees ek ook in
Hierdie is wel 'n manier, en ek wil dit met groot versigtigheid sê, dat daar ook mense heidene gered kan word gedeur die verdrukking, want Joël 2 vers 32 wat praat oor die verdrukking en die einde sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Want op die berg Sion en in Jerusalem sal daar ontkoming wees, soos die Here gesê het, en onder die vrygemaaktes, die wat die Here sal roep, as jy ook kyk, Romeine 10 vers 13. Nou, dit beteken nie, dat dit gaan maklik wees nie. Dit beteken, dat mense wat die Here gaan aanroep, en wat gaan agterkom, en dalk al die evangelie gehoor het, en wat weet dat hulle agtergebly het na die wegraping, en die naam van die Here aanroep gered sal word, maar hulle sal moet of met hulle lewens daarvoor betaal, deur onthoof te word, soos ons later sal sien, of hulle sal moet behoue bly, deur die verdrukking, en dan soos die Jode volhard tot die einde toe om gered te kan word, en dis die enigste manier. Maar ek wil al somme van die staanspoor af vir u sê, dat as die mens in die genade tyd, terwyl dit nou goed en gunstig is om gered te word, die Here nie aanneem nie, is daar soveel voorbeelde in die Openbaring. Op 'n paar plekke daar gestaan, dat hulle tonge gekou van pyn, en nogtans het hulle nie bekeer nie. Hulle skreeu vir die berge, val op ons en heuwels bedek ons, en hy sê, en dit nog steeds die Here nie aangeneem. Met die uitstort van die laaste plaas staan daar, dat hulle het God gevloek, en hulle het in hulle, toe hulle, en hulle is verbrand deur die son, en met al hierdie oordele van God beleef, en nogtans het hulle hul nie bekeer. Daar sal letterlik 'n goddeloosheid, 'n losheid van God wees, en is sekerlik so om die antichrist so 'n mag oor die wêreld sal hê, en die getrouheid van die Heilige Gees se oortuiging soos in die kerkdispensasie van die aarde verwyder sal word, dat het vir die mens in die verdrukkingstyd onmoontlik sal wees om gered te word. Maar ek wil steeds ook hierdie belofte getrou bly aan die woord, want Joël sê dat in daardie tyd elkeen wat die naam van die Here aanroep gered sal word, want daar sal ontkoming wees. Maar kom ons kyk net na die konteks van hierdie gedeelte in Joël hoofstuk 2, om die konteks van dit te sien, wat daar gaan gebeur. As ons by Joël 2 vers 32 stop, waar hy sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word, want daar sal ontkoming wees, dan begin hoofstuk 2 vers 1 begin, en hy sê, maar dit is die aanbreek van die dag van die Here, 'n dag van oordeel, en het word aangekondig deur 'n basyn. So basyne is uitsluitlik gebruik om oordele en om belangrike geleenthede aan te kondig. Vers 1 sê, die dag van die Here, God se oordeel, gaan aangekondig word met 'n basyn. Nou, mense wat nou die wegraping nie wil aanvaar nie, gaan dit nou nie hier aan koppel nie, maar 1 Tessalonisense 4 vers 16, 13 tot 16 sê, dat Jesus gaan kom met die geklank van die basyn en met die geroep van die aartsengel, en hy sal neerdal, en hulle wat in Christus gesterf is, sal opstaan, en hulle wat lewe sal saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig met die basyn, en dit sal ook die verdrukkingsdag, of die verdrukkingstyd aankondig. Vers 2 praat, hy praat van een dag van donkerheid, een dag wat nog nooit tevore was, so wat ons in Matteus hoofstuk 24 lees. In vers 3 praat hy van, dat God se oordeel en sy grimmigheid soos 'n vuur voor hom en agter hom en rondom hom sal brand. Vers 5 tot 11 praat van die felheid van die stryd. En as jy dit nou mooi lees en ou het nou die moderne tegnologie in gedagte, dan kan dit 'n moontlikheid van 'n tegnologiese drone oorlog ook daarin sien, maar kom ons los dit daar, waar hy praat van die felheid wat daar gaan wees in hierdie oordele en hierdie stryd wat daar gaan wees, waar die antichrist sy mag deur oorheersing en deur 'n wêreldregering en deur 'n een geldstelsel en deur die merk en deur 'n een wêreld leermag gaan probeer om die wêreld tot oorgawe te doen. Vers 10 praat van die dag van donkerheid en die aarde wat bewing as gevolg van al die bomme en die ontploffings en die greeuheid
van die oorlog. Vers 12 tot 14 is 'n oproep tot bekering. Vers 18 tot vers 26 praat van 'n belofte vir die volk se uitkoms. En dan vers 28 tot 31 praat oor die geweld wat by die oordeel gaan plaasvind gedurende die koms van die Here. Die maan wat gaan swart word en die son wat gaan verander word in bloed en die maan wat soos 'n harige sak gaan lyk en daar gaan die sterre gaan van die hemel val en aardbewings en hy sê voordat die groot en die derligtige dag die koms van die Here gaan plaasvind. Dan kom vers 32 en hy sê God bly getrou aan die oorblyfsel en hy sal hulle bewaar as hulle die naam van die Here aanroep, dan sal hulle gered word. Wie gaan nog gered word? 2 Tessalonisense 2 vertel vir ons, hy sê, hy praat oor die teehouer, die Heilige Gees, wat die openbaring van die Antichrist tee, hy sê, wanneer die teehouer die weggeruim is, hy sê, dan sal die ongeregtige openbaar word, hy wat die Here met die asem van sy mond sal vertel, by die verskyning van sy wederkoms, hy sê, hy wie se koms is volgens die werking van Satan, met allerhande kragtige dade en tekens, en wonders van die leen, en dan kom hy en hy sê, wie is hierdie mense, wat in die verdrukking gered kan word, hy sê, dis hulle wat die liefde, tot die waarheid, aangeneem het, nou, hier in die context, staan dit nou, in die negatief, hy sê, met allerhande verleiding, van ongeregtigheid, en hulle wat verlore gaan, omdat hulle die liefde, tot die waarheid, nie aangeneem het, om gered te word nie, daarom, gaan God hulle, gaan hulle geoordeel word, maar ander woorde, mense wat gered gaan kan word, is mense wat die liefde tot die waarheid aangeneem het, om gered te kan word. Weer sê ek, 'n klein druppeltjie mense, glo ek in my hele hart, en daarom is dit so belangrik, dat jy vandag jou hart vir die Here gee, voordat hierdie verskriklike dag van grimmigheid kom, dat jy die liefde tot die waarheid sal aanneem om gered te word, om die oordeel te vry te spring, want dit gaan onmoontlik wees, om dit vry te spring in die tyd van verdrukking. Openbaring 14 praat die derde engel wat gevolg het, en hy sê, as iemand die dier se beeld aanbid, en die merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy eet en drink van die grimmigheid van die wyn van God se oordeel wat ingeskink is, en die rook van hulle pyniging sal opgaan. Aan die ander woorde, mense wat gered kan word, is mense wat nie die beeld aanbid, en nie die merk van die antichrist gaan ontvang. En dan Openbaring 20 praat van wie hierdie mense gaan wees wat nie die merk gaan vat nie. Hy sê, ek het die oordeel gesien en ek het die troone gesien van die siele wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God en die wat die dier se merk nie gevat het nie en die beeld nie aanbid het nie en hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus 1000 jaar lank. En die ander dode, hulle wat gesterf het gedurende die verdrukking, en wat die, met die slag van Armageddon vernietig is, hulle sal nie herlewe nie, totdat die 1000 jaar volëindig is. In ander woorde, hulle wat nie die merk gevat het, hulle wat nie die dier aanbid het nie, hulle sal die mense wees, wat gedurende die verdrukking sal gered en bewaar word. Die ander wat sterf, sal dan deel hê aan die tweede opstanding, en daardie opstanding sal die opstanding tot oordeel wees. En daarom is my gebed, dat jy sal seker maak, dat jy hierdie geweldige tyd van oordeel en grimmigheid sal misloop, deur Jesus aan te neem, as jou persoonlike verlosser en saligmaker, en seker te maak, dat jy nie in die verdrukking ingaan, want soos ek gesê het, dit gaan onmoontlik wees, om gered te word, omdat die doel en die plan met Israel, is dat God hulle tot nasionale bekering wil lei.